Vir 3 jaar lank was Paulus die predikant van die kerk in Efese gewees. Maar nou is hy in die tronk. En nou gaan die Christene begin vervolg word. En nou is die gevaar dat hierdie kerk gaan begin spanning beleef. Dat daar gaan uitdagings kom. En dit gaan maak dat hulle met mekaar gaan begin stry, dat hulle van mekaar begin gaan verskil, dat hulle verskillende kante toe wil gaan. Verskillende idees het oor wat is reg, want Paulus is nie meer daar nie. En dan skryf Paulus vir hulle, julle met die eenheid wat die Gees gesmee het, handhaaf. God het julle een gemaak. God het julle een familie gemaak, een kerk gemaak. Ons roeping is nie om eenheid te bring nie. Ons roeping is nie om eenheid te skep nie. Ons roeping is om eenheid te handhaaf met ander gelowiges, met die kerk. En hoe doen ons dit? Ons doen dit deur vriendelik met mekaar te wees. Ons doen dit deur beskeie te wees, deur nie meer van jouself te dink as wat jy moet nie, maar ook nie minder van jouself te dink wat jy moet nie. Om jouself te sien soos God jou sien. Om nie te dink jy is beter, omdat jy langer al 'n gelowige is en meer weet en ouer is nie. Nie dink jy is slegter, omdat jy 'n nuwe gelowige is, wat min weet. Sien jouself en ander soos God hulle sien. Wees geduldig. Wees geduldig met mekaar. Wees geduldig met die wat anders as jy dink, anders as jy glo, anders as jy doen. Verdra hulle. Want ons moet die eenheid handhaaf. Jesus se gebed vir ons, vir die kerk, is net een ding, en dis in Johannes 17. Johannes 17, waar ons vir Jesus bid, die aand voor sy kruisiging, en dan bid hy, sê, Vader, ek bid vir hulle, dis die disippels, en vir almal wat deur hulle tot geloof gaan kom. Dis ons. Ek bid dat hulle een sal wees. En dan gaan hy verder, en dan sê, ek bid dat hulle een sal wees, soos wat ek en u is. Dis 'n gebed is dat ek en jy een sal wees, soos wat Jesus en die Vader een is. Dink 'n bietjie oor hoe Jesus en die Vader een. Dis wat Jesus vir ons wil hê. Dis waar vir ons lewe, dis nou waarna ons strewe. Wat maak ons God anders as ander gode? Wat ons God anders maak, is dat hy interne verhouding het, dit is 'n drie-eenheid. En as ons God in hierdie wêreld wil wys, dan gaan ons dit wys deur interne verhoudinge, deur ons met mekaar saamlewe. Dis ook Jesus se een opdrag aan ons in Johannes 13, Johannes 15 is, julle moet mekaar lief hê, soos wat ek julle lief het, want dan sal die wêreld weet dat julle my disippels is. Wees een, hê mekaar lief. Dis die twee riglyne, fondamente vir kerk, vir Christen wees. Die manier wat ek met die ander Christene saamleef, in my gesin, in my familie, in my vriendekring, by my werk, die manier waarop ek saam met die ander mense in my kerk saamlewe, moet vir die wêreld wys dat ons God waar is. Dat ons God liefde is, dat ons God vrede is. As jy wil weet hoe dit lyk, kom kyk na ons. Kom luister hoe ons praat. Kom kyk wat ons doen. Ons geloof is baie, baie persoonlik. Maar is nooit privaat nie. Dit is bedoel om 'n ons geloof te wees, want God is 'n ons. Dit is nie bedoel om 'n ek geloof te wees nie. Dit is bedoel om uitgeleef te word in verhouding met ander, in die eerste plek verhouding met ander gelowiges. Ons God ervaar en God wys. Dat ek en jy genoeg vriendelikheid en beskeidenheid en geduld en verdraagsaamheid om een te wees met ander gelowiges, sodat die wêreld God kan raak sien. En ek en jy vandag fokus om een te wees
En ek en jy vandag fokus om mekaar lief te hê. Heere God, dankie dat U ons een gemaak het. Dat ons het nie hoef te skep nie, dat ons het net in stand hoef te. Heere, ons moet bely dat ons het baie keer nie doen nie, dat ons baie keer net op ons self fokus, dat vir my die beste is, wat ek wil hê, wat ek moet doen. Dat ons nie fokus op ons nie, nie fokus op mekaar nie. Leer my, lei my, help my om vandag anders te lewe. Amen.